Is jy 'n doodgewone salaristrekker? Werk jy van 8 tot 5? Een keer 'n maand kry jy salaris. Gewoonlik einde van die maand of die 25ste. Nou my naam is Adolf. Ek is ook nou 'n salaristrekker. Na 25 jaar waar ek my eie besigheid gehad het, waar ek my eie pot gekrap het, werk ek nou weer vir 'n baas laaste 14 maande. Hoekom? Want ek moes, het alles verloor. Daai een salaris. Alle respek teenoor ons werkgewers en teenoor ons werke. Maar daai een salaris is nie genoeg nie. Jy kan nie cope daarmee nie. Wel, ek kon nie. Nou help ek mense om hulle eie aanlyn besighede te begin sodat jy 'n ekstra inkomste kan verdien. Ek doen dit al 14 maande lank. Ek het 'n program ontdek wat my geleer het hoe om my telefoon, internet te gebruik en 'n ekstra inkomste te generate. Ek gaan jou wys hoe om dit ook te doen. Gaan jou net 2 ure 'n dag vat en dis great fun. En jy maak goeie geld. So skryf my wys maar in die comments of nog beter, my naam is Adolf. Hier is my nommer langs my naam. Jy is meer as welkom. Stuur my 'n WhatsApp en dan gaan ek vir jou wys hoe maklik dit is. Dis jou besluit. Wag vir jou.